Goeiemôre, dit is Vrydag die 1 Mei. 1 Petrus 2 vers 9 vanoggend. Hier sê Petrus: "Julle egter is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige nasie, 'n volk wat aan God behoort, sodat julle die deugde kan verkondig van hom wat julle uit die duisternis geroep het na sy wonderlike lig." Hierdie wonderlike woorde en lofuitinge is nie net vir die gemeente in Petrus se tyd nie, nie net vir die 12 disippels nie, is vir elkeen van ons wat in Jesus Christus glo. Ons is uitverkore, deur God gekies. 'n Koninklike priesterdom, ja, ons is konings, priesters, profete, soos Christus in die wêreld. Ons is 'n heilige volk, God se volk. Elkeen wat Jesus Christus se naam aanroep, is 'n kind van Abraham, 'n volk wat aan God behoort. Dit moet ons onthou dat ons nie meer aan onsself behoort nie. Ek is nie in die eerste plek 'n Afrikaner nie, ek is nie in die eerste plek iemand wat van Suid-Afrika kom nie. Ek is in die eerste plek Christen, volk van God. Sodat julle die deugde kan verkondig. Ons word geroep nie net om veilig knus iewers te gaan sit en niks doen nie, maar om God te verheerlik, om te gaan getuig van God en van Christus wat ons geroep het na sy lig, dat ons ook ander mense kan roep, inspireer om God te ontmoet, God te ken en in sy lig te lewe. Here, dankie dat ons in die lig kan leef. Die lig van die woord, die lig van Jesus Christus, die lig van die Heilige Gees wat in ons werk. Ja, Here, dankie ook vir die lig van die son, van die maan en die sterre in die aand. Ja, vir die elektriese ligte wat ons aan die gang kan hou. Here, vir kersligte wat soms net lekker is, soms nodig. Mag ons onthou dat ons deur U gekies is, geroep is. Here, dat ons afgesonder is vir U, maar om ook te gaan getuig van U grootheid en goedheid, om te gaan vertel van 'n lewende God. Dankie, Here, dat ons voor U kan staan en sê dat ons maar swak is, bang is. Here, dat ons nood het en weet dat U ons toerus, dat U vir ons voorsien, dat U ons hemelse Vader is. In Christus se naam. Amen.